Ons Meester, Jesus Christus, U is ons God en daar is geen een soos U nie. Wat 'n voorreg om by U voete te sit en te leer. Ook op so 'n unieke manier deur die bergpredikasie met dit wat U vir ons elkeen sê deur U Gees. Help ons om deur die Heilige Gees uniek te hoor dit wat U vir elkeen van ons wil sê in hierdie seisoen. Here, as ons hoor dit wat U vir ons gesê het oor hoe om in nederigheid en eerlikheid te kom, sodat ons werklik in gebrokenheid onsself in bekering kan bring deur die Heilige Gees en sodat ons met 'n leerbare gees die land in besit kan neem wat U vir ons het, die toekoms kan sien, Here. En dat ons praktiese kinders van God sal wees met erbarming vir ander. En nie net 'n godsdienstigheid nie. Here, ons vat die uitdaging deur die Heilige Gees, alleen ek deur die bloed van Jesus kan ons in staat wees om dit te doen. Dankie dat U in ons daardie honger en dors wek vir U woord en U Gees. Here, en dat ons deur die bloed van Jesus en U woord wat ons was, rein harte kan kry sodat ons U kan sien waar U is in elke situasie en die bediening van verzoening wat U dan vir ons gee kan uitleef as seuns van God, waar ons groei om met statuur op te staan as seuns van God. Here, en as seuns van God kom U dan en U roep ons om ewiglik konings en priesters te wees. Maar om so 'n koning onder die gesag van die koning van alle konings te wees. Here, sê U, ons is baie gelukkig. Ons is baie gelukkig as daar vervolging is teenoor die statuur, die geregtigheid wat ons het in U naam. In die naam van Jesus. Daarom wil ek dan ook sê, my boetie, my sissie, soos wat jy staan in die naam van Jesus, sal daar vervolging wees, maar die vervolging is nie eerste van die wêreld nie. Die vervolging is eerste van jou vlees. Jou eie vlees, jou eie ek, jou eie beheer, is die een wat jou die meeste vervolging sal wil gee vir die statuur wat jy het en kan hê in Christus Jesus. Jy het die oorwinning, want die oorwinnaar is in jou. Van die naam, bo elke ander naam, leef en brand in jou. Jesus Christus, staan daarom in daardie statuur. Daar waar jy sal inbeweeg in elke situasie in, is die autoriteit van die hemel daar. As jy in hierdie beginsels kan vloei, as jy hierdie beginsels deel van jou lewe kan maak, my broer, my sisters, God se seëning daar vir jou, om met autoriteit te kan staan, in die naam van Jesus, en as jy jou mond oopmaak, praat die Meester deur jou met gesag. Laat dit so wees, maar met daardie gesag staan dan teen jou vlees, staan teen die versoekinge, maar ook dan teen die gees van die wêreld, en dit wat die wêreld wil inbring in ons lewens, maar wat jy ook in die naam van Jesus moet gaan om die wêreld wat nie van God af is nie, uit te dryf uit mense uit. Deur jou lewe, maar eintlik aan die einde van die dag, alleen ek deur die naam van Jesus. Mag jy geseënd wees, om soos 'n koning te leef, onder die gesag van die koning van alle konings. Geseënd is jou lewe en mag sy liefde jou lei, om al hierdie beginsels te begin toepas, nie as 'n wet nie. Nie as ek moet nie, maar as ek wil, omdat ek my God, my Meester, lief het. Staan vas in sy naam en sien wat God in en deur jou lewe gaan doen. Geseënde dag vir jou.